Hulle taal. Daar is iets so misterieus oor kontemplatiewe praktyke. Kan ons dit nie wel as 'n ekstra taal registreer nie? Die tale wat ek praat, ek is nou vanoggend juis hier besig om my memoirs te sit en skryf en ek doen nou iets wat ek eintlik aanbeveel het dat ons nie doen nie, en dit is om voor die tyd in 'n ander boek eers te skryf. Maar ja, ek moet sê dit is nou wat ek vanoggend voel is nodig en dit het ek gedink miskien moet ek dit tog vir julle lees. So uit die inspirasieprikkel, die tale wat ek praat, skryf ek toe nou vanoggend. Engeletaal. Daar is iets so misterieus oor kontemplatiewe praktyke. Kan ons dit nie wel as 'n ekstra taal registreer nie? Stilte. Dis waar ek die naaste aan heilig voel. Kerse. Die energie, lig, flikkering. Dat dit 'n finaliteit het, dat 'n lewe daarvoor geoffer is. So ja, jy kan met hierdie inspirasieprikkels maak net wat jy wil. En ek is nogal eintlik verbaas oor die stukkie wat hier uitgekom het. Ek dink ek gaan volgende oor aardse tale skryf wat ek praat en kyk wat ek daarmee kan doen. So memoirs. Memoirs skryf is tog juist dit, om weer te gee wat met jou gebeur het, maar ook wat dit vir jou beteken en wat jy daaruit haal. As 'n les, as jy dit nou so wil noem, vir jou nageslag.